hoofdstuk 5, volledige toepassing van al 7 hulpjoernale op bladzij 91. Nou, hierdie is die hoofdstuk waar jij nou gaan toets of jij transacties in al 7 hulpjoernale kan boekstaaf en dit dan kan oorboek. Nou, voordat ons met die eerste oefening begin, moet ons net toets of jij die 7 hulpjoernale en transacties wat daarin aangeteken word, ken. Wanneer jy een transactie lees, moet jy dus van nou af 1 van 7 goed besluit. As jy die transactie lees en jy besluit ons het geld ontvang, dan weet jy, jy gaan in die contant ontvangste joernaal skryf en jy moet die brondokumente ken. In die contant ontvangste joernaal sal dit of 'n duplikaat kwitansie wees, as ek geld van iemand spesifiek ontvang, of die kasregisterrol vir kontant verkope. As jy 'n transaksie lees en jy besluit ons het 'n betaling per cheque gemaak, dan sal jy die inskrywing maak in die KBJ en jou brondokument sal altyd 'n cheque teenblad wees. Die derde type transaksie. As jy 'n transaksie lees en uit die transaksie kan jy aflei dat ons goedere op skuld aan 'n debiteur verkoop het, dan skryf jy in die debiteure joernaal en jou brondokument is 'n duplikaat kredietverkoop faktuur. As jy besluit dat ons goedere terug ontvang het van debiteure, dan skryf jy natuurlik in die debiteure afslag joernaal en jou brondokument is 'n duplikaat kredietnota waar ons vir daardie debiteur sê ons sal jou rekening minder maak met die goedere wat ons terug ontvang het. As jy die transaksie kan aflei, ons het op skuld goedere of enigiets anders skryfbehoeftes, toerusting, verpakkingsmateriaal op skuld aangekoop, dan skryf jy in die krediteure joernaal en jou brondokument is 'n krediet aankoop faktuur. Daai oorspronklike krediet aankoop faktuur wat hernommer word. Indien die transaksie vir jou sê dat ons enig iets teruggestuur het aan 'n krediteur, dan skryf jy in die krediteure afslagjoernaal en jou brondokument is 'n duplikaat debietnota aangesien ons die las gaan minder maak. En dan die laaste tipe transaksie, indien die transaksie vir jou sê ons het kontant geld uit die kleinkas betaal, dan skryf ons in die kleinkasjoernaal en jou brondokument is 'n klein kas bewys. Nou dit wat jy daar sien, daardie 7 hulpjoernale, moet jy op hierdie stadium baie goed ken. Geld ontvang in die KWE, geld betaal per cheque uit die KBJ, goedere op skuld aan 'n debiteur verkoop in die debiteurjoernaal, 'n debiteur wat goed aan ons terugstuur in die debiteure afslagjoernaal, ons koop op skuld by 'n krediteur, krediteurjoernaal, ons stuur iets terug aan 'n krediteur, krediteure afslagjoernaal, en ons maak 'n kontantbetaling in die kleinkas, kleinkasjoernaal. Die brondokumente moet jy ken, en nou kan ons gaan, en gaan kyk na 5.1. Boekstawing van transaksies in hulpjoernale, en oorboeking na die hulpgrootboeke. Nou, oefening 5.1. Hierdie is 'n baie, baie lang oefening, waar ons baie transaksies gaan boekstaaf, dit oorboek na die persoonlike rekening van debiteure en krediteure, dan die joernale gaan afsluit, en dit oorboek na die algemene grootboek, en dan gaan ons ook 'n proefbalans opstel, as ook 'n debiteure lys en 'n krediteure lys, om die korrektheid van die kontrolerekeninge se saldo's te bewys. Nou, ons gaan hierdie oefening in 4 verskillende video's behandel. Kom ons kyk na die opdrag, en deel 1, video 1 van oefening 5.1, gaan ons net die volgende doen. Opdrag 1, neem die gegewe proefbalans, debiteure lys, en krediteurlys in 8 en open die rekeninge met die saldo's en totale op 1 Februarie 2015 in die algemene grootboek, die debiteure grootboek en die krediteure grootboek van mededinghandelaars. So kom ons doen net opdrag 1 in ons eerste video. Nou daar sien jy die inligting, hier word die proefbalans vir jou gegee op 31 Januarie 2015 en bo aan die volgende bladsy word die debiteure lys en die krediteure lys ook op 31 Januarie 2015 vir jou gegee. Nou kom ons gebruik eers die proefbalans.
om al hierdie grootboekrekeninge in die algemene grootboek te open. Kapitaal, kan jy sien, het 'n kredietsaldo van 221.000. Dit is kapitaal wat vorige jare en vorige maande reeds die eienaar bygedra is. Onttrekkings, die eienaar het reeds hierdie jaar, hierdie finansiële jaar in totaal R2.567 onttrek, dan grondgeboue, voertuie, toerusting, handelsvoorraad, debiteure kontrole, spaarrekening, pas op die bank is oortrokke, so hy's 'n las, kleinkasse wisselgeld, alles daar in groen is bates, debietsaldo's wat ons sal afbring op 1 Februarie 2015. Die bank is oortrokke, daarom sy saldo sal ons in die kredietkant afbring en krediteure kontrole natuurlik 'n las, ook sy saldo aan die kredietkant. Wat die nominale rekening afdeling betref, ons inkomste en uitgawes, die twee inkomste rekeninge is verkope, 'n krediet totaal, want onthou, 'n inkomste vermeerder die eienaarsbelang en die wins, daarom aan die kredietkant totaal en huurinkomste 11.400. In pers sien jy al die uitgawes, koste van verkope 300.000, debiteure afslag 8.700 en dan telefoon, loone, posgeld, skryfbehoeftes, waterigstyd, verpakkingsmateriaal en brandstof. So kom ons gaan na die algemene grootboek toe en ons open die rekeninge met die beginsaldo's. Nou daar sien jy balansstaatrekening afdeling kapitaal B1 en daar kan jy aan die kredietkant gaan inskryf 2015 Februarie die eerste saldo afgebring R221.000. As ons na onttrekkings kyk, onttrekkings verminder die eienaarsbelang, as die eienaar geld onttrek, daarom aan die debietkant van onttrekkings het jy 2015 Februarie eerste totaal afgebring R2567. As jy daar skryf saldo afgebring, is dit nie verkeerd nie, aangesien jy sê hierdie is 'n balansstaatrekening onttrekkings, maar volgende jaar in graad 10 sal jy leer dat onttrekkings aan die einde van die jaar afsluit na die kapitaalrekening, dus die onttrekkingsrekening begin elke jaar met 0. Dit wil sê die totaal wat die eienaar vir elke jaar onttrek, word elke jaar apart gewys. So totaal afgebring of saldo afgebring 2567. Kyk ons na grond en geboue, dan het die grond en geboue rekening 2015 Februarie eerste saldo afgebring 269.000 aan die debietkant, dis natuurlik 'n bate. Voertuie dieselfde, ook 'n bate. 2015 Februarie eerste saldo afgebring R45.000 en toerusting ook 'n bate aan die debietkant 2015 Februarie die eerste saldo afgebring R34.800. Nou dit beteken natuurlik op 1 Februarie is die waarde, die kosprys van die grondgebou wat ons besit 269.000, die kosprys van die voertuie wat ons besit 45.000 en die kosprys van die toerusting 34.800. Hierdie maand gaan ons nou dalk nog voertuie of toerusting bykoop. Ons gaan dalk toerusting terugstuur en ons sal die baterekening meer of minder maak. Bladsy 94, belangrikste rekening van almal, handelsvoorraad. Ons begin die maand 2015 Februarie die eerste met 'n saldo afgebring van R12.900. Dit beteken die vorige maand Januarie was daar aan die einde van die maand R12.900 se handelsvoorraad wat nog nie verkoop was nie. Debiteure kontrole B7 ook 'n bate. Aan die debietkant het jy 2015 Februarie die eerste saldo afgebring R3.500. Nou dit beteken natuurlik aan die einde van Januarie was daar debiteure wat vir ons nog nie terugbetaal het al die geld wat hulle skuld nie, R3.500 se debiteure. Spaarrekening, ook 'n bate aan die debietkant, hierdie onderneming het op 1 Februarie 2015 'n saldo in die spaarrekening van R20.000. Dit is geld wat in 'n spaarrekening belê is om dalk 'n bietjie meer rente te verdien. Dan die bank. In die proefbalans is vir ons gesê die bank het op 1 Februarie 2015 'n kredietsaldo. Daarom aan die kredietkant 2015 Februarie eerste saldo afgebring R5.600. En dit beteken
Die vorige maand januari was die chequebetalings uit die bank uit R5,600 meer as die geld dat ons in die bank het. Dus skuld ons eintlik vir die bank hierdie geld en is die bank 'n oortrokke saldo, dit wil sê 'n las. Die kleinkas begin met die voorskot wat elke maand daarin moet wees en daarom 2015 Februarie die eerste saldo afgebring R600 en dit is waarmee die kleinkassier elke maand begin. Hy sal nou hierdie maand betalings uit die kleinkas uit doen, dan sal ons 10 TMW van 'n check gee om hierdie voorskot te herstel sodat hy volgende maand weer met R600 begin. Bladsy 95 wisselgeld. Die geld wat ons in die kasregisters hou, ook 'n bate, dis die kleingeld, daarom aan die debietkant van wisselgeld 2015 Februarie die eerste saldo afgebring R800. Dit is die wisselgeld. En dan krediteure kontrole. Nou onthou krediteure kontrole is 'n las, daarom aan die kredietkant van krediteure kontrole 2015 Februarie die eerste saldo afgebring R38,438. Dit beteken vorige maande, dit wil sê voor Februarie, het ons op skuld by krediteure gekoop en die skuld wat nog nie terugbetaal is nie, die saldo R38,438 en dit sal natuurlik ooreenstem met totaal van die krediteure lys van die einde van Januarie. Kom ons kyk na die nominale rekening afdeling. Verkope is 'n inkomste, dit vermeerder die wins wat die eienaar gemaak, daarom aan die kredietkant van verkope 2015 Februarie die eerste baie belangrik totaal afgebring R458,700. Dit is die totale bedrag wat hierdie finansiële jaar al verdien is vir verkope. Dit sal nou kontant verkope en kredietverkope aan debiteure wees, totaal R458,700. Die koste van verkope, 'n uitgawe, daarom aan die debietkant het jy 2015 Februarie eerste totaal afgebring R300,000 en dit is die bedrag wat as uitgawe ten opsigte van koste van verkope reeds spandeer is. Pas op nou net, dit is nie die kosprys van hierdie verkope nie, want daar was ook debiteure afslag en jy weet om die netto verkope te kry, moet jy die verkope minus debiteure afslag vat. Nou die totaal wat reeds hierdie jaar as debiteure afslag aan debiteure toegestaan is, onthou dis ook 'n uitgawe aan die debietkant 2015 Februarie die eerste totaal afgebring R8,700. Dus kan ons sê die verkoopprys van R458,700 minus hierdie R8,700. Dit sal ons R450,000 gee as netto verkope. Daardie kosprys was R300,000. So ons kan dadelik die winsopslag bereken deur te sê R450,000 minus R300,000 is R150,000 bruto wins. Deel dit die kosprys van R300,000 maal 100 op 1 en jy gaan presies 'n winsopslag kry van 50% op kosprys. Ons sal die berekening later doen. Huurinkomste is 'n inkomste, dit verhoog die wins of die eienaarsbelang, daarom aan die kredietkant van huurinkomste 2015 Februarie eerste totaal afgebring R11,400 en dit beteken hierdie finansiële jaar is daar reeds huurinkomste verdien wat die wins sal meer maak van R11,400. Kom ons kyk na ons uitgawes. Telefoon uitgawe verminder die wins of die eienaarsbelang, daarom aan die debietkant 2015 Februarie die eerste totaal afgebring R3,567. Dit beteken hierdie finansiële jaar is daar in totaal al R3,567 betaal vir die telefoonrekening en dit sal die wins minder maak. Bladsy 96, loone ook 'n uitgawe, daarom aan die debietkant 2015 Februarie eerste totaal afgebring R3,900 en dit is die uitgawe wat reeds hierdie jaar vir loone betaal is wat die wins sal minder maak. Posgeld is ook 'n uitgawe, daarom aan die debietkant van posgeld 2015 Februarie die eerste totaal afgebring
R67. Nou, dis belangrijk dat jy elke keer jaartal, maand en dag skryf, want dit beteken tot en met 1 Februari 2015 is daar R267 betaal vir posgeld wat ons moet aftrek by hierdie jaarse wins. Skryfbehoeftes, uitgawe, daar is hierdie jaar tot en met 2015 Februarie 1ste reeds in totaal R12.800 spandeer aan skryfbehoeftes wat die wins sal minder maak. Water en elektrisiteit is ons volgende uitgawe en tot en met 2015 Februarie die 1ste is die totale bedrag wat reeds aan water en elektrisiteit spandeer is R6.790. Dis 'n uitgawe wat die wins sal verminder. Verpakkingsmateriaal aan die debietkant, want is 'n uitgawe wat die wins minder maak, 2015 Februarie 1ste, totaal afgebring R2.045 en dit is tot dusver die uitgawe wat spandeer is aan verpakkingsmateriaal. Brandstof, die laaste uitgawe op hierdie bladsy aan die debietkant, omdat dit 'n uitgawe is, 2015 Februarie 1ste, totaal afgebring R7.902 en dit sal afgetrek word van die wins indien die wins vandag berekenis word. Op bladsy 97 gaan jy ons later 'n proefbalans opstel as ons al hierdie transaksies geboekstaaf en oorgeboek het, maar op bladsy 98 het ons die debiteure grootboek van my handelaars en hier sien jy Z Mostert D1. Nou die debiteure en krediteure lyste is vir ons gegee. Debiteure lys Z Mostert skuld vir ons R950, R Rood skuld vir ons R1340 en L Tromp R1210. Hierdie begin saldo's sal ons gaan inskryf in die persoonlike rekeninge van die debiteure en dit is hoe ons by daai debiteure kontrole saldo wat jy in die proefbalans sien uitgekom het van R3500. Dieselfde met die krediteure lys. Ons skuld vir Uitswinkels R2300, ons skuld vir Tron Beperk R23780, vir Smit Handelaars skuld ons R12358 en as jy dit optel, die saldo van krediteure kontrole R38438 en dit is wat jy ook in die proefbalans gesien het. So kom ons gaan na die persoonlike rekeninge van die debiteure en die persoonlike rekening van die krediteure en ons open hulle rekeninge met hierdie saldo's. Z Mostert is D1, 2015 Februarie 1ste, rekening gelewer en op die eerste dag skuld ons reeds R950 aan Z Mostert vir aankope wat in die vorige maande gedoen is. R Rood D2, 2015 Februarie 1ste, rekening gelewer en daar in die saldo kolom ons skuld R1340 vir R Rood op grond van aankope wat hulle by ons gedoen het, goed wat ons aan hulle verkoop het die vorige maand. Ons laaste debiteur is L Tromp D3, 2015 Februarie die 1ste, rekening gelewer en daar in die saldo kolom L Tromp skuld vir ons R1210. Nou ons sal hierdie maand se transaksies oorboek na die persoonlike rekening toe en dan sal ons aan die einde van die maand weer 'n debiteure lys opstel om te toets of die debiteure kontrole saldo reg is. Op bladsy 99 die krediteure grootboek Uitswinkels K1 en daar sien jy 2015 Februarie 1ste rekening gelewer R2300. Dit is wat ons aan Uitswinkels skuld op grond van vorige maande se aankope. Tron Beperk K2 2015 Februarie 1ste rekening gelewer en ons skuld vir Tron Beperk R23780. Ons laaste krediteur Smit Handelaars, Smit Handelaars K3 2015 Februarie die 1ste rekening gelewer en in die saldo kolom R12358 en dit is wat ons vir Smit Handelaars skuld op grond van vorige maande se aankope. Nou wanneer die oefening gedoen word, sal ons die transaksies wat hierdie krediteure raak op die dag wat die transaksie plaasvind oorboek na die persoonlike rekeninge toe en aan die einde van Februarie sal ons 'n krediteure lys opstel om te toets of daai totaal van die krediteure lys ooreenstem met die totaal van krediteure kontrole. Nou dit sal ons doen
in video 2, die transacties. Ons het dus nou al hierdie beginsaldo's in die krediteure grootboek en in die debiteure grootboek en in die algemene grootboek afgebring en ons het opdrag nommer 1 dus nou voltooi wat sê neem die proefbalans, die debiteure lys, die krediteure lys in ag en open die rekening met die saldo's in totaal op 1 Februarie in die algemene grootboek, debiteure grootboek en krediteure grootboek. In die tweede deel van hierdie oefening, die tweede video, gaan ons nou nummer 2 doen, waar ons die gegewe transaksies in die korrekte hulpjoernale gaan aanteken en die transaksies wat betrekking het op debiteure en krediteure. Gaan ons elke dag oorboek na die persoonlike rekeninge in die debiteure en krediteure grootboek. Dus in die volgende video, as jy die transaksies lees, gaan jy moet besluit, ontvang ek geld, betaal ek geld. Verkoop ek op skuld aan 'n debiteur, stuur 'n debiteur vir iets terug. Koop ek op skuld by 'n krediteur of stuur ons vir 'n krediteur iets terug of skryf ons in die kleinkasjoernaal omdat ons kontant uit die kleinkas betaal het. Dit doen ons in video 2.